Ek wil net om vir jou vanmôre te sê wat jy luister, dat jou waarde word nie bepaal deur die mens nie. Jou waarde is nie in die mens nie. Jou waarde is dit wat God jou voor in bepaal het. Jou waarde is toe hy gesê het in Psalm 139 dat "I wonderfully, fearfully woven you together in the womb of your mother." Toe het hy jou beplan en hy het jou gemaak en hy het geweet presies wie jy is en hoe jy gaan lyk. En dis jou waarde, dit wat God in jou ingesit het. Jou blueprint wat hy vir jou gehad het, hy sê before the creation, nee, jou naam was in sy handpalm gegraveer. Toe het hy al jou waarde bepaal. Maar partykeer kyk ons na die mens en ons dink, wat dink hulle van my? Wat gaan hulle sê? Nee, dit gaan nie oor die mens nie. Dit gaan oor Christus. Dit gaan oor jou verhouding met hom. Hy bepaal jou waarde, want hy het dit klaar bepaal en hy sê vanmôre vir jou, jy is kosbaar, my kind. Ek het jou lief. Ek het jou gevorm en ek het jou gemaak in jou moeder skoot. Maak nie saak wat in die wêreld gebeur nie. Maak nie saak wat met jou al gebeur het nie. Moenie kyk na jou omstandighede en jou verlede nie, maar kyk na nou, want ek het nog steeds jou lief. Ek sal jou nog steeds lief hê. Ek gee my hand vandag vir jou. Vat my hand dat ek saam met jou stap. So ek hoop hierdie beteken vir jou iets. Remember, God is good, the devil is a liar and that settles it. Amen. Onthou net een ding. Weer eens, jou waarde is in Christus. Amen.